My stok wat ek vandag gebruik, soos wat julle kan sien, is my Dringeland 40 voet en my Kato 6.5 is wat ek vandag gaan gebruik om te gaan gooi. So, baie dankie. Soos julle kan sien, daar is Dringeland se hemp en hier is 'n mooi gully. Soos julle kan sien, daar. Mooi Corrie, vat hem rustig nee. Je gaat nog een beetje meer op. En gaan gewoon kijken waar het is. Kom op jou! Sorry! Ek het dit gevang op 'n Dringeland kei uit en ek het op die Dringeland Kato XXX by die 5.5 speculation mond. Ek het nou my 10.000, soos wat julle kan sien. En ek het my 15 voet. Nou ek gooi met my 15 voet baie verder as met my ander stokke. Nou ja, dit is al setup wat jy nodig het, is die 5.5 XXX en die 14 voet XXX stok, en al wat jy nodig het. Yes! Lekker Corrie! Zorg hè? Is er nog aan? Rustig. Ik denk dat je hem op je onderste hoek houdt. Ja, hier kom maar. Wat is dit dan? Wat is dit? Dat is een put! Gali! Wow. Dat is een monster! Yes, man! Woe! Ik heb hem op keil uitgepakt. En met mijn XXX Dringeland. Voila! Yes man! Leg hem op! Mooi Corrie man! Dankie! Ek wil sê baie dankie vir Dringeland. Ek wil dankie sê vir julle kykers. Ek wil dankie sê vir elkeen van julle wat kyk. En ja, dit is regtig voorreg wat ek hier so. Yes! Yo! Oké, breng hem! Yo! Yes! Dat is een mooi vis hoor. Ik heb hier lang gewacht. Mijn kamerjaar voor het seizoen voorbij is. En mannen, dit is mijn lekker vis. Een mooi vis.
Ja, Yes, dit is 'n mooi vis. ah, de mannen. Kijk, ik heb die vliegen aan. Kijk. Weet je wat ik wil zien, man? Het is een lekker vis. Maar kijk. Waarom? En die snoepie. Yo, zo'n patotie. Yo! Mooi hottie. En mannen, ik draai zo, hij is zo 40, 45. Wacht. Kijk. Ja, ga. Die derde kabeljauw van die dag. En ik ben blij met vrienden het kabeljauw gevangen. En nu is het de slag mij weer. En ik ben baie blij. En ook chokken. En ik heb een mooi suikerhoek gevangen, zoals ik gezien. En ja, maar ik is watervoeren is dit. En ja, ik wil net vir Adrenaline ook baie dankie sê op 'n 15 voetstok en 10.000 XXX en hy werk soos 'n bom. Hierdie stok is perfek vir die stand en vir die klippe om te hengel. Ja man, ek het al 'n paar jaar wat ek al die K-Lite serie al gevang het met die 13 en 14 voet. Omdat ek 15 voet het, is hy lekker langer, kan ons hom gebruik om verder te gooi. En dit help vir my baie, veral as die vis fight. Sy tip is lekker sag. Ek is een van Adrenaline's fan, nommer 1. En ek is bly om by hulle te wees en by Kloot hulle. En ja man, ek is regtig excited.